Maak kredietkaartskuld jou ook dood. Maak daai lening wat jy gemaak het om uit die nood uit te kom, jou ook dood. Jy kom net nie voor nie. Dis altyd die daai daai. Sodra hierdie lening klaar betaal is, moet jy die volgende lening maak. En die siklus repeat itself. Nou, wat van 'n slag breek daai siklus? Wees daai verskil in jou gesin se lewe. Breek daai vervloekste bloedlyn wat elke keer met geld leen, wat elke keer met bakhand staan. Staan vir jouself op. Nou dit gaan jou 'n bietjie uit jou comfort zone uit push, but it's totally worth it. Ek is besig met my eie aanlyn besigheid waar ek myself uit my comfort zone uitdruk vir 'n beter lewe, om daai siklus te breek van skuld en al daai negativiteit. Die Here stap saam met my hierdie pad en hy het hierdie besigheid oor my pad gestuur en as ek die werk insit, dan pluk ek die vrugte. Met enige goeie goed daar buitekant, jy moet werk insit. Hierdie is nie 'n get quick rich scheme nie. Hierdie is jou eie besigheid. As jy wil leer hoe om jou eie besigheid te hardloop deur jou besige dag en daai lewe te lei wat jy vir 'n slag verdien, comment net vir my onder lewe. Ek gaan vir jou presies wys hoe.